You do realize I am 3 years older than you, and I don't need to skirt my ears to get the reaction. No, I stand dead still, look sexy, and sing. Vergeet maar die verlede en kom bou toch jou toekomst saam met my, saam met my. En gee ons liefde maar net nog een kans, nog een kans om jou liefde, nog een kans om jou liefde, net nog een kans om jou liefde terug te... Kan jy sien?